Okay, ek het voorheen 'n video gemaak van langs mekaar plus en minus. Hier is die onder mekaar. So plus en minus, die optel en aftrek. Net vir as die vrouens en menere hulle hierdie leer en dit nie saak maak of hulle langs mekaar of onder mekaar kan plus nie. Is net vir dit. So ja, kom ons spring sommer direk in die video in en dat ons gou hierdie uitsort dat van so vinnig as moontlik hierdie video kan maak. Alright, dan die eerste ding wat jy sê is, dis normale plus en minus. So jy sê 8 plus 4 is 12, sit enetjie daar neer en jy sê 1 plus 4, daai enetjie wat ons daar neergesit het, 1 plus 4 is 5, 5 plus 9 gee jou 14, yes, okay. En dan 1 plus 7 gee jou 8 en 8 plus 3 gee jou 11. Hoekom skryf ons die 11 hierso en ons sit hom nie weer oor nie? Want daar is niks, geen nommers meer hierbo om oor te dra na toe nie. Dis hoekom ons die 11 uitskryf nou. So dit is dan nou 1142. Okay, en dan is hierso, die was die meer ingewikkelde plus enetjie vir graad 3. En hier is net eenvoudig ene wat geen oordra nodig het of niks sulke goeders nie. So kom ons doen hom. 5 plus 1 gee vir jou 6 en 2 plus 3 gee jou 5. Okay, 7 plus 2 gee jou 9. Sien, dis nie glad nie moeilik nie. Ek tog het ek sê dit is baie makliker as die ander ene. So as hulle nie, as hulle die vrouens en menere glad geen probleem het nie, hierdie is die vinnigste, maklikste manier om te doen. Yes. Dan is hier so die minus ene is 'n bietjie meer tricky enetjie. Die eerste een is maklik, die tweede een is bietjie moeiliker. So kom ons doen gou die eerste enetjie. Jy sê 2 minus 1 is baie maklik en dit is 1. Okay, en 4 minus 3 gee jou ook 1 en 5 minus 1 gee jou 4. Okay, so is 411. Baie maklik enetjie. Dan die ander ene gaan ons geleen. So wel, die eerste ding wat jy doen is, jy moet onthou nou, nee, jy sê nou, jy kan nie sê 0 minus 8 nie, ja, want dan kry jy ietsie wat jy nog nie van weet self nie. Okay, so jy moet ietsie gaan leen, okay, by iemand of by ietsie, nee. So nou gaan jy na sy pater toe hierso langs aan hom, hierso, net hierso, en jy sien, ooh, daar is ook 'n 0, dit gaan nie werk nie, nee. So okay, wel, kom ons gaan na sy partner toe, en dis 'n 9, nee. So as ons enetjie hier leen, dan bly daar hoeveel oor? 8, nee. Okay, nou sit ons enetjie hierso, en ons sien, okay, dis nou 10, nee. So nou 1 en daai 0 gee vir jou 10. So, en dan sê ons, okay, maar ons is nog nie hier nie, so ons moet nog een vat by 10, so dan bly hierdie ene 9, nee. En dan raak die ene weer 10. So, dan sien ons dat hierdie ouetjie hierso, nee, hierdie enetjie hier is nou 10. Okay, so dis 10 minus 8 gee vir jou 2, en is heel maklik dan, nee. Dan sê ons, okay, hierdie enetjie hierso, die enetjie nommer 9, sê ons 9 minus 2 is hoeveel? 9 minus 2 is 7, nee. En dan 8 minus 5 gaan vir jou wat gee? Gee vir jou 3. Okay, sien jy, is eintlik baie maklik. Jy moet net mooi kyk en mooi fokus. So hierdie ouetjie sal dan nou die, hoe kan ek sê, die moeilike een wees van die minus, en hierdie enetjie sal die meer moeilike een wees van die plus. Okay. En as jy enigiets nie verstaan nie, of selfs die ouers nie iets verstaan nie, laat weet asseblief gerus. Jy kan 'n comment op die comment section box onder note los wat ek kan lees en dan terugkom na julle toe. En as julle wil ek moet enige ander video's maak oor een of ander 'n topic of hoofstuk of ietsie, laat weet my en dan doen ek so. Alright, lekker dag vir julle.